something watchy. Had it to be marky, but the doctor analyzed the fuck you. Wat hij gemas heeft. Hij was recht op zijn analyseren. Maar ik iets gemas. Mijn breaks. Jij verstaat mij niet. Jij wou een jaren, jij wou met die. Ik heb een breaks. En jij hoeft mij niet te motiveren. Om een breaks te hebben. Ik heb de breaks aan ons in het leven. Yes, sir. Ja. Jij praat in iemand anders een mond uit. Jij praat van woord zijn. Niks. Weet je wat ik hier al gezien? Weet je die pak wat die hier al weet? Is hier die toepak dat je een stelpje prijs? Dat je een mascara. Als je ze. Kom ik hier naar onze alias toe. Dan verstaat u waar onze prijs vanaf komt. Ons kan ons sterf hier ook niet. Want ons komt van plekken af. Waar ons niks gehad heeft. Yes, en niemand anders kan ons lukken. Dat was met die hand van de Heer. Dat ik kon gaan lukken. Kijk even voor een zindag gemiddag. I wolf. En dit op reis. Ken je van een misvloer, hij is blij. En dit op reis. Ken je van alle mensen zijn goede aantrek, want jij heet die. En dit op reis. Moet je laat die naam zijn zo'n groot punt zo'n confusing. Moet je laat TikTok zo'n dom maken. Moet je laat Facebook zo'n dom maken. Ik heb de story om te vertellen. My story, Jesus the Fair. Jesus the Father. Elders, elders, elders. Jesus the Outstanding. Jesus the Lover. Woo! Can you imagine some of those?
Gideon wat jy kort het. Ek is nog nie waar ek wil wees nie. Ja, yes, man. Ek het nog nie alles wat die Here bedoel het. Ja, yes, sir. Maar as iets wat jy moet doen. Ja, sir. Ja, sir. Ja, sir. En as ek my moet prys tot waar ek moet wees, so be it. Want ek het my geprys van waar ek was, tot waar ek nou is. En as ek my kan gedra het, van waar ek was, tot waar ek nou is, as my God, om my te breng, om my te lucht, om my te vlak, om my te vlak. Wow! Kom ons dan. Shatai. Bankrekening is leeg. Al jou moe van die rekening af. Je kanker, al die keer oor van die kanker, focus op jou prijs. Samson, Samson word uitgegaan. And according to the enemy, dat die enemy het om. Maar die enkelke weapon wat die enemy moest gedestrooi het, is sy mond. Ek kan nie sien waar toe ek gaan. Hy toch. Wat nou lyk is vir sy loser. En ek moet ook verdedelik. Die Bybel sê die van die stem bring om so dat hulle met hom kan spot. Yes sir. Want hy lyk nou simpel en eenvoudig. But his simplicity does not walk alone. His simplicity comes with grace. And I say the stinky, fuck my net. And he be lara. Because now alles, to find Samson uit, the kracht is here in my hand. Yeah. Yes. Here my net agemis. Here my net agemis. Because I will explain the scripture for you. You think he was limited. Don't net by say hare. Lee, can get you say, iemand wat een prijs heeft, kan je zijn oor uitgraven. I work. Het is alweer een plek gekomen in die leven waar ten 14 maand toe gaan jy nie. Hy staat elke dag op, maar niks maak sy nie. Dan net dan of hulle ek werk nie. Dan werk net vir een tydje net. Waarschijnlijk dan neemt alles weer. En dan ligt het wat jy nie verstaan nie. Wat is jy aan daar? Dit is wat soms jy was. Hy was de warrior. Hy was die sterk man. Wat die kracht van die Here gedemonstreer het op een level wat net Jesus Christus dat het demonstreer. Hy toch. Maar hy beland by een plek waar hy voel niks kan sien. En toe hy by die pilare kom, and because I want to tell you something, wat hy vanaan gaan doen, die oorwinning wat hy vanaan gaan kry, gaan oordek alle oorwinnings wat jy ooit al ervaar het al te saam by mekaar. Jy moet nie wat ek jy sê. En kan wat jy gekry het is niks. Het kan nie opgeveeg word nie. Die promotion wat jy gekry het is moet nie opweeg. Because the dimension that I'm about to release tonight, jy gaan die hele encounter en experience wat die hele jou druk in een hoek. Wat jy nie weet, hoe moet jy dankie sê nie? Jy het die woorde nie, as jou trane, jy weet wat jy soms jou sene wees, jy kan nie beskryf nie, al wat jy net uitkom met jou mond, die Heere. Ek dink wat die Heere vanaan gaan doen, gaan al jou vijanden, laat herken, jy het die prijs. Hy het jou uitgelag, want jy het niks wat hulle het nie. Dis nie soos Anna, jy moet nie mooi verstaan.
Hanna was in 'n plek van vernedering. Was sy dieder. Yes. En hier sê Samson, singele woorde vir die Here, wat hy nog nooit in sy hele lewe vir die Here gesê het. Because wat hy heel dit ge-experience het, as hy gaan in 'n geveg dan wen hy, dan kom daar weer 'n geveg. Maar hy beland by 'n plek waar hy sê, Here, do it one more time. Sure. And when he do it, yes. Do it once and for all. Hoor my op raad op pak. Want die Here wat jou vanaand gaan doen, dit gaan vir ewig wees. Jy kan kies ons iemand wat my recht hoor. Jy kan my nie kijk as om jou kleren aan het doen. Wat die Here vanaand gaan doen, sal vir ewig wees. En daar is niks, hoor my, daar is niks, wat die vijand kan doen, om dit te keer nie. Wow! Shut up. As jy is, en jy sê, Here, ek is die persoon met a praise. Ek is gebroken, maar ek het a praise. Ek is stikken, maar ek het a praise. Ek voel verlore, maar ek het a praise. Die lewe maak nie sin, maar ek het a praise. Kom voor en toe. Okay. En wens ek dat die jong mense wees wat net sê ek soek a change in my lewe, iets moet van my gebeur. Ek wens ek was 'n besigheidsman, ek wens ek was 'n besigheidsvrou, ek wens ek was 'n pastoor wat net vir 'n oomblik het vergeet van jou pastoorskap, jou apostelskap, jou profeetskap en kom net na die Here. Kom vir my nog voor, kom ons maak ruimte. Kom vir my. Vat die mans aan die langsje. You are worthy, worthy of all praise. To you, my last. You are worthy of all praise. You are worthy of all praise. You are awesome. You are awesome. If you are able to lift your hands, just lift your hands. I deny. Listen. You are because guess what? The reality of the matter is this. Jy weet nie agter die mooie klere. Yes. Wat gaan? Jy weet nie agter die profeetskap wat gaan nie. Jy ken die stryde van mense. Die is mense wat die is. As jy dat hulle nie onder leiers dien, hulle dien onder leiers. Maar die kerk is ook onder die plek geword. Dat jy kan nie meer sê wat jy gaan. Because die kerk het een selfregverdigingscentrum geword. Mense kan nie meer kom belei nie, want later word jy jou ding op preek. Later word jy jou ding by gedes. So now we are in a place waar niemand vertrouw nie. En jy sien profeet, ja, maar kan nie meer probleem vir jou gee nie. Want wat jy sien my as een stem, maar net toe as jy hoor,
wat deur hulle gaan en wat hulle vrees, dan is jy meer sien om. Die mense is jong mense wat die staan lie, as jy dat hulle nie die Heere wil dien nie. Want guess what, zodra hulle begin te belangstel aan die Heere, is dit ons wat hulle chance. Dan kan hulle nie recht sê, ek is een baie strik vol met mis, ek hoor nie van ons het sê. Dis hoe ek is. Moet nie kinder spreek van die preekstoel af oor een rok en oor een broekje. Vat om en leer om soos in die oude. Dan kom nie van die preekstoel af breek oor een hekak en oor een lade en oor een gedraaide haren doen. Vat om en leer om. Moet jy op die preekstoel van die Heere staan en dan preek jy judgmental messages om mense van die Heere af weg te stuur na die hel toe. En as hulle daar is, dat is ons die mense. Come now, come now, come now. That's right. Is een die plek sure. Waar mense moet inkom, dan is hy hoe dronk al stink hy hoor. Jy weet nie hoe van ons na die Heere toe gekom het. So wil jy as jy hier staan en jy speel eindelijk, jy glo nie meer in Godsmane nie. Jy is recht. Jy was nooit die zaad om aan een man te groeien. Ons vir die Heere vir jou so voorstel, dat jy aan hom meer kan groeien as wat jy aan my kan groeien. Come now. So wil jy vanavond sê, jy is misschien nie bekeer. Sê nie omdat jy nie bekeer is. God sê nie minna. God gee deurbrake vir mense wat ons society as ons in die kiek, dan sê ons is gereed en is die recht. En jy sal verbaas wees om die Heere, die mense lig, en dan stak ons wat so selfregerig is, wat so rechtelijk profeet is, dan stak ons in die lewe, dan kan jy nie verstaan, want is baie van ons, wat voel die draak rond, gaan voor een triaat, want jy weet nie, wat is die private relationship met die Heere. Die Heere sal vanaand, ek het nog nooit een woord gespreek, en dat doen die Heere. My praise helps for experience. Wat ook al jy die Heere voor vertrouw, as te nie kom jy. Wat ook al jy hier is, en jy vertrouw die Heere, volgens my ontlig jou aan, Vader, van die rechterkant, soos hande opgeneem, en die linker so sal dit wees. Mense sal binnen vijf dag, binnen vijf dag sal mense getuig van dinge wat hulle nog nooit gesien het en nog nooit ervaar het. En sy sal getuig, die kind het teruggekom en die kind het nou nie beskeer het. Hy wil nie meer, hy sê, smoeg, hy soek die Heere. Ons het dat gepraat, die kind het nie geluister, hy don't worry. We go mad from the heights of Zion. Yes! Hy stand as die chief commander. Halleluja! And we go mad in the name of Jesus. To every circumstance, condition and situation. A miracle and supernatural. Thing will happen. The mighty name of Jesus. Die Heere sal dat siektes, dit verdwaai nou nie vir daar nie, dit verdwaai nou. Groesens verdwaai van mense af nou. Bloedklonte verdwaai nou in die naam van die Heere. Ek staan onder die orde en in die heerlijkheid van die Heere. Alles wat u van God af gesien, satanische machte, satanische altare, wat die mense getuig, wat mense sy destinies vastgemaakt is. En maak jou kind los, en maak jou vechtsplek los, al het jou wat geplant, al het jou iets gedrink, en jou leven met jou kom hier weg, al het jou gevang by jou geld, en breek jou los. En breek jou man los, uit hoerderij, en breek jou kind los.
die ding wat so groot komplikasie is, die Here doen dit. Hoor my, jy staan nie miskien jy wacht vir geld en nie betaling, is al 5 jaar, is al 10 jaar, dinge werk jy, die dinge kom jy recht, luister na my woorde, die maand sal nie omgaan, en jy het die notification gekry, dat jou geld los is. As jy binnen die tijd de leerstellende mis ontvang het, en dit gebeur mag word, jy jouself nie voorbereid het, hoor my as ek het sê, I want to make this boring as it can be, because tonight it's about simple grace, without any exaggerations, without any emotions, without any overdoing. I command a miracle. Yes. A supernatural Jesus miracle name is coming your way. Dit wacht vir jou by die werk, by die selwe werk, waarom het jou niemand gesien het stuig nie, die Heere gaat jou danig, in die midde van die mense, wat gesmeer dat jy sal nooit, in die hoogtes belang die, is daar! Restoration
restoration is come. Restoration is come. And one of the enemies have thrown. I am standing here for Elder Aria for your liver. I am standing here for Elder Aria for your liver. I am standing here for Elder. Oh God, from tonight on, they are his enemies.
die Here lig jou. Hy kom aan by Christo en tras so tred. Acceleration and speed. Things will happen in a twinkling of an eye. And you will be amazed. I bless you, ek seën jou, en ook dat my mond spreek, soos sal dit wees, in Jesus' name. Kom ons saam. Kan ek die volgende vir jou sê, en die raden maak, nooit weer. Ons hoef hier nie straat te wees dat die Heere change bring in die plekje. Maar net die feit dat ons hier rond is. As hier die interses is, hier kom voorbij. Kom voorbij, want ons jaag alles af. Kom voorbij. Vader, wat ook al die moeder vergeet, om die naam van die Heere, die Seun van die Hemelige God, laat met van haar hoofd en die platte van haar voeten. Laat met so wees. Omdat my mond het spreek, weet wat gebeur met jou. Vernietig wat vernietig bevoort. Geen aborrese en duidelijke teken. Dat die Heere God is en die Heere spreekwoordig. En die naam van die Heere. Ons roep in die hoogtes. Kracht van die Heilige Geest. Tel die Heere. Sê Here, ek nodig U. Sê Here, ek nodig U.